Goeienaand, broers en sisters, hartelijk welkom bij vanavond die derde aand van ons gezamenlijke week van gebed. Dank ook aan ons collega's wat die vorige aande ons gedagtes gestimuleer het ten opzichte van die verschillende facetten van gebed. Vanavond se oordenking gaan oor die feit dat omstandighede ons leer waarvoor om te bid. As word om ook voor 2 Tessalonisense 1, 11 en 12, wanneer Paulus sê, daarom bid ons ook altijd vir julle. Mag onze God julle waardig maak vir die lewe, waartoe hy julle geroep het, en mag hy deur sy krag julle liefde vir die goeie en die werk van die geloof volkom. En so sal die naam van ons Heer Jesus deur julle verheerlik word, en julle deur hom in ooreenstemming met die genade van onze God en van die Heer Jesus Christus. So bid ons dat ons begin, ons voortsetting en ons volleinding sal wees in die naam van God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Amen. Ons skriflesing vanaand kry ons in Lukas 11, 1 tot 13 en die opskrif daar is die onderrig oor gebed. En voor ons oorgaan om te lees, kom ons word eers net stil, dan bid ons saam. Onveranderlijke God en Hemelse Vader, Heere, vanavond is ons innig dankbaar en blij vir die Godgegewe geleentheid om so in U naam bijeen te kan kom. Dankie Heere dat ons weet dat U ook vanavond hier is om ons te sien, dat U vanavond hier is Heere omdat U die hoogste lof toekom en daarom wil ons het vanavond vir U gee. Ons bid in die naam van die Heere dat U ons oordenking sal kom sien, sien die voorlees van die woord en gee Heer dat het ook vanavond opnuut en krachtig in onze harte sal werk. En wanneer ons vanavond ook in die onderwerp gesels Heer, dat die omstandighede leer vir ons waarvoor om te bid, weet ons ook Heer, wanneer ons in ons bepaalde omstandighede vanavond sit en ons sug en ons bid en ons pleit, dat die alreeds bezig is om die werk te doen. Sien ook Heer, die aande wat reeds vooraf gegaan het, vanavond en ook nog morgen aand, en gee dat ons ook op hierdie manier in U naam verenig sal wees. Loof en prys U in Jesus' naam met baie dankzegging, amen en amen. Jesus was ergens op 'n plek bezig om te bid en toe hy klaar was, sê een van sy disciples vir hom, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy volgelinge geleer het. En hy sê vir hulle, wanneer jylle bid, sê dan, Vader, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, gee ons elke dag ons dagelikse brood en vergeef ons ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat teenoor ons oortree, en laat ons nie in die versoeking kom nie. Verder sê hy vir hulle, sê nou een van jylle het 'n vriend, en jy gaan in die middel van die nacht na hom toe, en jy vra, vriend, leen my bykie 3 broode, want een vriend van my, wat op reis is, het by my aangekom en ek het niks om vir hom voor te sit nie. En die ander antwoord van binnen af, moet nie my lastig val nie, die deur is al gesluit en ek en my kinders is al in die bed. Ek kan nie opstaan om dit vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan en dit vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy toch opstaan en om alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie schaam om aan te hou vraag nie. Ek gee vir julle vraag en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vraag ontvang, elkeen wat soek kry, elkeen wat klop sal oopgemaak word. Is daar 'n pa onder julle wat as hy seun vir hom 'n vis vraag, vir hom 'n slang sal gee in plaas van die vis? Of as hy 'n eier vraag, vir hom 'n skerpioen sal gee? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog baie meer, hy sal die Heilige Gees gee vir die wat vra. Vers 8 sê, ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan en dit vir hom gee, omdat hy sy vriend is nie, sal hy toch opstaan en om alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan te hou vra. Ek hou ook vir u Psalm 18 vers 7 voor wat sê, in my nood roep ek na die Here, ja, ek roep om hulp na my God,
In sy paleis hoor hy my geroep. Ek roep na hom om hulp. Hy luister na my. Liewe broers en susters, ons almal nader maar die genade troon van die Here met ons eie bagasie, baggage. Sommige van ons moes al voor ons kinders of ons ouers se oopgrafte gestaan het. Ander is deur egskeidings. Nog ander het teleurstellings by die werk beleef. Talle ander is tot onlangs toe nog deur die COVID-19 geïnfekteer of geaffekteer. Soveel so dat daar stemme opgaan wat eerlik vra, is dit nog nodig dat ons bid? En waarvoor bid 'n mens? Andrew Murray het juist gesê, love of prayer is one of the marks of the Holy Spirit. Samuel Chadwick maak 'n interessante opmerking wanneer hy sê, the one concern of the devil is to keep Christians from praying. He feels nothing from prayerless studies, prayerless work, prayerless religion. He laughs at our toil, mocks at our wisdom, but he trembles when we pray. Lukas 11, 1-13 vertel van 'n geleentheid waar Jesus op 'n sekere plek gebid het. Daarna kom sy disciples na hom toe, want hulle sien hy bid en dan versoek hulle hom om hulle te leer bid, soos wat Johannes dan ook sy disciples geleer bid het. Jesus het dan sonder verwyl aan hulle versoek voldoen, en hy doen dit deur vir hulle te sê, wanneer julle bid, moet julle sê. En toe leer Jesus sy disciples die woorde van die Onse Vader gebed, en wanneer hy hulle die gebed leer, dan volg hy dit op deur hulle verder ook oor die aard van die gebed te onderrig. En dit doen hy deur die gelykenis van 'n vriend wat in die nood verkeer het, nadat hy 'n besoeker ontvang het, en omdat hy as gasheer niks te eet vir sy besoeker gehad het nie, moes hy noodgedwonge uitspring om die situasie te beredder, en gaan hy na sy buurman in die hoop dat hy daar geholpe sal word. Die reaksie wat hy kry is nie wat hy verwag nie, want die vriend se respons is dan nou dat hy alreeds in die bed is en dat hy nie sy kinders wil verontrus nie. En later gee hy echter maar in, omdat sy buurman so aanhoudelik is. Weet jy, in die Bybelse tyd was gasvryheid nogal hoog aangeskryf. Nie net was dit tweede natuur om vreemdelinge gasvry te ontvang nie, maar was die bure ook gesien as vriende, en was gasvryheid veral aan die bure toegesê. Geen wonder nie dat Jesus noem dat die man na sy vriend toe gaan om hulp te gaan aanklop. Die blote feit dat hy om hulp moes gaan aanklop, is ook 'n aanduiding dat hy dit self nie breed gehad het nie. Maar omdat die orde van die dag bepaal dat gasvryheid geopenbaar word, kon hy in die eerste plek nie die onverwagse reisiger wat by hom aandoen, weier nie. En dan staan hy as het ware bakhand voor sy vriend se deur. Kom hy met die verwagting dat hy wel gehelp sal word, want dit is mos nou soos dit al eeuwe van tevore gedoen was, en volgens hom is dit ook hoe dit nou gedoen moet word. En daarom klop hy, nee, eintlik roep hy aanhoudend na sy buurman, sy vriend. Dit was algemeen in daardie tyd, dat wanneer jy laat aan by jou bure aanklop, dat jy die buurman op sy naam roep, sodat hy jou stem sal herken, maar ook sodat hy weet dat jy nie vir hom 'n bedreiging in hom nie. En so roep hy sy buurman se naam aanhoudend op, onhoudelik. En hy weet dat sy vriend al reeds in die bed sal wees, want dit is al laat. Maar dit maak nie saak nie, want wat wel saak maak is die feit dat hulle vriende is, en op grond daarvan sou hy hulp kry. Dan maak hy sy nood bekend en word hy inderdaad gehelp. Al sou dit om watter rede ook al wees, nie juis noodwendig omdat hy vriend is nie, maar omdat hy so aanhoudelik is. Ietsie van dit verklap 1 Johannes 5:14, wanneer dit sê, en nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor as ons enige iets volgens sy wil vra. Die gedeelte oor Jesus se lering oor gebed, let ek op dat ons ook spesifiek moet wees in ons gebede. Die man in nood vra vir 3 brode. Dit was sy nood. Sy omstandighede van
was van zo'n aard dat dit zijn behoefte was. Ik geloof, hij is met die drie broden daar weg. Is daar ook talle voorbeelden in die Bijbel waar omstandigheden die bidders geleerd het waarvoor om te bid. Hanna leef voor die Heere en sy bid en sy smeek haar kind van die Heere af. Sy bid vir haar situasie zodat God haar en haar nood kan raak sien. En terwijl sy daarvoor God is en haar diepste nood aan hem bekend maak, beloof sy om die kind wat God aan haar sal skenk en hem terug te geven. Die Bijbel sê, God het vir haar na onthou. Volgens 1 Konings 17, 21 en 22 bid Elia dat die lewe in die kind van die weduwee sal terugkeer nadat hy vroeger afgesterf het. God hoor sy gebed. Daar is talle voorbeelde van Davidse gebede en waarvoor hy ook in bepaalde omstandighede gebid het. Nehemia, so leer die Bybel ons, was het deurwinterde bidde. Betuie ook voor die Heere gehuil, gekreer. En daarom kon hy in bepaalde omstandighede tot God bid, na aanleiding van die situaties waarin hy homself bevind. Die Petrus en Johannes, Handelinge hoofstuk 4, voordeur die owerhede gedreig om nie die naam van Jesus groot te maak nie, en hulle bid tot God, dat God hulle die vrymoedigheid sal gee om die woord te verkondig, ongeacht Jesus self. Stel die voorbeeld, wanneer hy gedierig deur bid, onbeskaamd bid, bid ook onder moeilike omstandighede. Ons omstandighede leer dus vir ons waarvoor ons moet bid. En dit op zichzelf en ook die geleese gedeelte, maak dit ook vir my duidelik, dat geen twee persone se behoeftes altyd dieselfde is nie, maar dat ons na dieselfde God tot gebed kan nader. En broers en sisters, vanaan wil ek vir u sê, ons gebede maak een verskil. En daarom dat ons ook die week met mekaar saam bid. Ons kan dus bid vir een gasvrye en barmhartige samenleving, waar mense na mekaar omsien en op mekaar kan staatmaak in tye van nood en krisis. Ons bid dat die Heere ons harte en ons oë sal oopmaak vir die nood en die behoeftes rondom ons, waaraan God wil hê dat ons in ons geloofsgemeenskap in 2021 aandag moet gee. Kom ons vraag God die eerlikheid om diep in onsself te kyk, sodat ons die gesindheid van selfsug en ongevoeligheid verander kan raak. Kom ons bring dit vanaand na God toe. Kom ons bid dat God vir ons 'n liefde vir ons naaste sal laat ontwikkel. Kom ons bid dat die Heere ons sal help om iemand wat soekend is na die Heere toe te lei. Kom ons bid vir Kryfontein. Ons bid vir die Weskaap. Ons bid vir ons land. Kom ons bid vanaand dat God vir ons sensitief sal maak vir die nood van ander. En ja, kom ons bid vir ons kinders. Kom ons bid vir gehoorsaamheid, ook burgerlike gehoorsaamheid. Kom ons bid vir hoop, vooral in die tyd van erge van hoop. En wanneer ons bid, dan bid ons ook dan ook met die verwagting dat God vir ons sal deurkom. Wanneer ons bid, dan bid ons dat God sy beloftes gestand sal nakom. Wanneer ons bid, dan bid ons vanaand vir deurbrake in ons persoonlike lewens, maar ook korporatief vir ons kerke en ons gemeenskap. Kom ons bid dat God sy wil in en deur ons sal laat geskied en dat sy koninkryk mag kom. Weet u, wat ook al u omstandighede, God kan. Amen. Ek wil met u deel as gebed, Nuwe Sion's gesang 326, wat het so prachtig stel, wanneer het sê, in elke stormwind wat hier woed en vir elke bitter trane vloed, is daar een skuilplek vir die siel om heen te vlug, terwyl ons kniel. Wanneer ons nader tot Gods troon, begin sy vrede in ons woon. Daar dig by hom kan ons
ons hart uitstort en leeg maak van sy smart. Daar leeg God self op ons sy hand, bind ons aan hom met een liefdesband, rig ons weer op met moed en kracht, laat breek vir ons een nieuwe dag. Mag dit ook die ervaring wees. Heere ons, dankie vir die woord. Help vir ons, Heere, om elke dag te leef vanuit hierdie wete dat U ons omstandighede ken en U ons omstandighede wil verander. Heere, vanaan, gee ons vir al die lof en al die eer en al die aanbidding. U is en bly in beheer, U is en bly die God wat kan. Amen. Môre aan broers en susters, sluit Dominee Marius af onder die thema ons bid dat God ons Vader se koninkryk kom. Ontvang nou die seën van die Here, dan gaan ons in vrede. Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy by die diepte van jou hart kan leef. Mag die Heere jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Heere jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy jou hand kan uitreik en hulle pyn en blydskap kan verander. En mag God jou seën met genoeg dwaasheid om te glo, dat jy jou verskil kan maak in die wêreld, sodat jy die dinge sal kan doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. Amen. Die Here seën broers en susters.